Jy luister na Isaac Du Plessis op Nuuspot. Goeiemôre, hier volg die oggenduitgawe van Nuuspot se nuusbulletin op Donderdag 16 Maart 2023. 'N Speelietjie bekend as Drop 'n Toppie het glo tot die dood van die sakeman Hannes van Duyk van Palaborwa gelei. Van Duyk is vroeg Sondagoggend dood na hy by 'n kuierplek in die dorp aangerand is. Dit word beweer dat sy aanvaller Eugene Miller deel is van 'n groep jongmans wat daarop uit is om ouermans by gevegte in te trek. Die leier van die EFF, Julius Malema, sê die party en sy ondersteuners sal maandag vreedsaam betoog, maar enige iemand wat in hul pad staan, sal hul heiland ontmoet. Die party beplan om maandag die land tot stilstand te bring om die bedanking van president Cyril Ramaphosa en die einde van beerdkrag te eis. Malema sê hulle optrede kan dalk net die begin van 'n revolusie wees. Die staatsdienstaking is iets van die verlede nadat vakbonde en die regering gister aangekondig het dat hulle 'n ooreenkoms bereik het. Die besonderhede van die ooreenkoms is nie bekend gemaak nie. In die lig hiervan het Nahawu sy lede gevra om terug te keer werk toe. Die ANC het gister sy vriendskap met die Chinese Kommunistiese Party as ook sy neutrale posisie oor die oorlog in Oekraïne herbevestig. Die party se president Cyril Ramaphosa het sonder om Amerika se naam te noem na die land verwys en gesê die ANC verwerp die ingesteldheid van sekere lande om voorskriftelik te wees oor hoe ander hulle self moet gedra. Die minister van Bosbou, Visserye en Omgewingsake, Barbara Kriesi, het Eskom vrygestel van die vereiste lang proses om sy atmosferiese emissielisensie te wysig. Eskom sal nou die Kusile kragstasie vinniger weer aanlyn kan bring as 'n tydelike oplossing om verlore opwekkingskapasiteit by die kragstasie te herstel, terwyl 'n beskadigde skoorsteen herstel word. Die stap sal waarskynlik tot verhoogde swaaldioksiedvrystellings lei. Die rand het vanoggend vroeg op R18.45 teen die dollar verhandel, nadat dit gisteroggend by R18.13 gaan draai het. 'N Pond kos vanoggend R22.24 en die euro verhandel op R19.51. Brent olie verhandel teen $77.45. Ons volgende nuusbulletin is 'n maandagoggend om 5:00. Ek is op pad Brits toe om 'n geleentheid daar by te woon. So ons gaan nie vanmiddag 'n nuusbulletin hê nie en die twee nuusbulletins vir môre Vrydag moet ongelukkig ook wegval as gevolg hiervan. Maar maandagoggend is ek weer terug met die gewone programme. Nuuspot, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.